Jouw favorite melks, kom miljarden zijn. Kom join zijn live, net hier op TikTok. Want deze vibe, en hier wil je blij. Moet niet lelijk, wees niet, want ons gaan je blok. Kom, ontmoet nieuwe mensen van oor al die grenzen. Baie welkom by seisoen 1 episode 5. En ons gas vanaand is niemand anders as Kevin nie. Ons gaan begin met hierdie aand. Julle tap en share. Share dit na julle vriende toe, familie, wherever. Ons gaan na die intro luister en daarna gaan ons plan vat. Let's go guys. Wat maak jy? Melks, kom miljarden zijn. Oh my god, een mooi woord. Kom join zijn live, net hier op TikTok. Let's go Van guys. deze vibe, en hier wil je blij. Moet niet lelijk, wees niet, want ons gaan je blok. Kom, ontmoet nieuwe mensen van oor al die grenzen. Ja, dat is ons mensen. Let's go guys. Welcome to episode 5. Woo! Zit je handen bij elkaar, want ons is nog niet klaar. Jouw vierde melks, kom we zijn naam. En ik kan je ons nou lekker samen. Kom, ontmoet nieuwe mensen van oor al die grenzen. Ja, dat is ons mensen. Let's go guys. Woo! Goed, ek kan nie klaar nie. Jouw vierde melks, kom op. Net hier op TikTok. Yes, Baie welkom aan elke liewe een. Ons groet julle. En hierdie is amptelik dan seisoen 1, episode 5. Julle die tyd het gevlieg. Kevin, ons sê weer vir jou Yes, Steve. baie welkom. Ek gaan dit Thanks, voorreg om man. jou vanaand deel te kan hê. Dankie dat ek deel kan wees hiervan. Baie dankie dat julle my hier het. Leslie, what's up? Guys, waar is die team vir jou mense? Awesome. Sê met die live daar, share 'n bietjie Baie welkom julle. Nou julle, terwyl ons wag vir die mensies, gaan ons so lank ons gas aan julle bekendstel. Dalk is die nuwe mense en julle weet nie. So, hier is die. Hier gaan julle nou 'n bietjie meer hoor. So vanaand se gas is 'n bekende TikTok persoonlikheid. Hy is 30. Hy is heidaglik woonagtig in Umkomaas, KwaZulu-Natal. Hy vang gereeld diepsee vis op sy kajuit. Hy hou daarvan om nuwe mense te ontmoet en saam met mense net 'n lekker vibe te hê. Hy is net 'n mens wat daarvan hou om homself te geniet. En dis niemand anders as Kevin nie, julle. Woo! Nou Kevin, hoe voel jy nou vanaand? Ek's nogals excited. Ek dink die topic wat jy gekies het is pretty nice. Dis 'n very cool topic wat jy nogals 'n redelike conversation starter oor kan hê. Daar's baie aspekte van die topic wat 'n mens kan bespreek en ek dink ons gaan dit vanaand goed vat. Definitief. 100%. Vanaand, soos julle hoor, is ons topic vanaand die vibe. So dit wil sê vanaand se geur wat die topic is die vibe. So ons gaan bietjie daaraan proe en dan gaan ons daaroor praat. Nou julle, ons gaan wegspring met ons eerste vragie. Ons eerste vragie is: wat beteken die vibe vir jou, Kevin? In 'n nutshell sal ek sê soos die vibe is alles. Soos as jy 'n af vibe het, dan
Ek weet nie, dit beïnvloed sommer die mense om jou ook as jy 'n af-vibe het. Ek dink die vibe bepaal hoe dinge gaan verloop en die vibe bepaal hoe mense hulle self gaan handhaaf om jou en binne in jou environment. Jy weet? Definitief. Nou vir my sal ek ook sê, vir my beteken die vibe die aangenaamheid om sekere mense of by sekere plekke waar ek vry voel om myself te wees en net om myself te geniet, daai lekker tyd hê, daai vibe te hê saam met mense. Die tweede enetjie is dit vir jou belangrik om dadelik die vibe te voel wanneer jy by 'n plek instap? Woo! Ja, ek sal so sê. Ek sal sê dis belangrik om 'n vibe te voel wanneer jy by 'n plek instap, afhangende van die situasie, soos jy gaan nou nie by 'n begrafnis 'n vibe gaan soek nie, as jy verstaan wat ek bedoel. Ja, So ja, jy gaan afhangende van die situasie. So maar ek meen daar is maar verskillende vibes by verskillende tribes en verskillende plekke, jy weet. So as jy nou gaan uitgaan en gaan kuier, dan wil jy nou nie Johanneskerk orgel luister en jy wil nie soos 'n down vibe hê nie. So ja. jy gaan maar probeer om jou vibe te kies afhangende van wat jou environment is. Definitief. Ja, ek stem saam met jou, want anders gaan jy dit vervelig vind en jy gaan dalk bedruk voel. So dan is dit Absoluut. in elk geval nie 'n lekker vibe nie. Ja. Kom ons by ons derde vragie. Nou Kevin, vertrou jy vibes meer as woorde? Weer eens, dit hang ook van die situasie af. Soos as mense vir jou sê, ag nee, maar hierdie mense is lekker mense, jy kan hulle maar so, as ek nou vir die eerste keer na 'n plek toe gaan en mense sê vir my, ja, maar hierdie mense is lekker mense, jy kan dit nou maar vertrou, jy kan jouself geniet hierso, jy kan jouself wees. En ek kom maar aan en dit lyk maar so 'n bietjie doom and gloom en dit lyk nie soos 'n lekker vibe nie, lyk nie soos die mense wat ek mee sal uithang nie, dan gaan die woorde nie vir my werk nie, jy weet. So dan gaan ek nou maar vir die eerste rukkie gaan ek dit maar rustig vat en dan gaan maar eers die hele situasie uitscope en uitfigure wat gaan aan om my en sovoorts voordat ek enigsins regtig in dit gaan betrokke raak, jy weet. Jy gaan eers die kat mooi uit die boom uit kyk, moet hulle sê. 100%, absoluut. Definitief. Nou ek sal sê ek vertrou meer woorde as vibes, want partykeer kan jy die vibe net verkeerd opsom of daarom vertrou ek juis meer woorde as vibes self. Maar ek dink wel dat vibes baie van mense kan sê van hoe mense is. So definitief. Nou nee, Kevin, definitief. het jy vir ons 'n interessante feit daarso? Interessante feit rakende die topic. Ek het al soos wat jy nou sê, jy vertrou woorde meer as vibes. Ek was al by situasies betrokke waar mense vir my gesê het, ja nee, maar dis 'n lekker vibe. Dit is nie bad nie, en dan kom ek daaraan en dan sê ek soos net so, maar is glad nie wat jy gesê het nie. So interessante feit wat ek al beleef het is soos mense kan dalk vir jou sê dis 'n lekker plek en so voorts, maar totdat jy dit nie self beleef het nie, beteken dit nie dat jy noodwendig saam met die mense sal stem wat vir jou dit sal sê nie, jy weet. So ja, dis nou maar 'n interessante feit rakende die topic wat ek nou al besef het. Dit help nie jy luister net na ander mense en jy gaan check eers die situasie vir jouself uit. Definitief. Nou enetjie wat ek met julle gaan deel is beligting beïnvloed mense se emosies baie meer as wat hulle dink. Warm lig laat mense gewoonlik veiliger en meer ontspanne voel, terwyl 'n koel lig 'n omgewing steriel laat voel
wat mense gespanne of verwagtend kan laat voel. Baie interessant. Nou, julle in die comments, sê vir ons bietjie hoe ondervind julle vanaand? Laat ons bietjie hoor. Ek sien hulle almal chat Maar- met mekaar. Wat dink julle Dit dink is julle van die awesome. show? Wat dink julle van die hele idee van die show? Wat is julle gevolgtrekking hiervan? Mr. Stein sê 100%. Thank dat die screen. Lekker pret. Bombevol. Dankie julle interesting. Ek like daai een bombevlok. Ek Like my like daai een. Wat sê whisky? Altyd 'n Altyd vibe. 'n lekker vibe. Daar's hy. Nou ons vierde vragie Ek is, het nie hoor. het jy al ooit 'n slegte vibe geïgnoreer en dit later berou? Ja, ek het 100%. Ek het ja. Ja, ek het by die plek aangekom, toe sien ek so, ons was na 'n nightclub toe gewees. Ek het by die plek aangekom en toe sien ek jy's maar iets is soos ek het net gevoel iets is bietjie af. En ja, later daai aand het een van die grootste fights uitgebreek wat ek al in my hele lewe beleef het. En ek moes net keer. Daar was letterlik soos 30 mense betrokke in hierdie fight. So ek moes letterlik net gekeer het. En toe word ek ook sommer 'n paar houe gegee in die proses. En ja, dit was nie 'n lekker tune geweest nie. Dit was baie shitty geweest. Maar Ja. ons het darm redelik goed daarvan afgekom. Dit kon baie erger uitgedraai. Die mense was op die einde van die dag was hulle nogal goed onder beheer gebring. So ek het al definitief die vibe geïgnoreer en besef ek moes nie die vibe geïgnoreer het nie. Ek hoor jy. Nou, ek sal ook sê ja, want die mense het voorgegee soos vir julle nie werklik is nie, en later dan is jy spyt flip dat jy die vibe geïgnoreer het. 5. Dink Absoluut. jy een persoon kan die hele vibe van 'n vertrek verander? Absoluut. Ek stem 100%. Ek en my broer is normaalweg is ons daai mense, so as ons by 'n plek aankom en die kuier is bietjie dood gewees, ek kuier nou glad nie meer nie. Ek het 'n family en ek probeer bietjie meer verantwoordelik wees. Maar ja, so ek en my broer is normaalweg daai mense gewees waar as 'n kuier bietjie dood is, sodra ons daar instap, dan sê ons, nee boys, hierdie is veronderstel om 'n kuier te wees en julle sit almal hier soos ou mense om 'n kampvuur. Nee. Kom aan die gang, kom aan die gang. En dan normaalweg begin dit sommer met die eerste ronde shooters en ons kry sommer die hele vibe aan die gang, ons pomp die music en ons kry dit aan die gang. Daar's hy. So julle laat daai vibe gebeur, waar hy plek Absoluut. bietjie lewe kry. Absoluut, jy moet laat 'n plek lewe kry, 100%. Ek sal ook sê ja, verseker, want hulle kan dalk negatiewe energie aan hulle hê of selfs 'n risie veroorsaak. Soos jy nou net vorige vraag gesê het, daai risie wat veroorsaak. Definitief. Absoluut, nee, 100%, ek stem saam met dit. Ons 6ste vraagie, dink jy vibes is iets wat natuurlik kom of kan mense dit fake? Ek dink 100% 'n mens kan 'n vibe fake. Jy kan 'n fake vibe opsit. Ek weet nie vir hoe lank nie. Kyk hierso, as jy 'n vibe wil fake, dan gaan jy uithou vermoë met hê. So baie mense het nie altyd noodwendig die uithou vermoë om 'n vibe konstant te kan fake binne in die situasie waar hulle is nie. So 'n fake vibe kom baie duidelik voor partykeer. Maar daar's mense wat so goed is met 'n vibe fake. Ek het al gesien hoe dit letterlik kom iemand uit 'n konflik situasie uit en binne 'n sekondes is dit 'n hele ander persoon, jy weet? Ja. So ek het gesien hoe hulle is in 'n konflik situasie
en dan ewe skielik draai hulle net om en dan is dit soos, hoorie so, jy was nou net, jy het nou net op iemand gegil, so. Jy het nou net, soos jy het op hom geskree. Nou wil jy hier kom jokes maak. Ja. So ja, mense kan dit fake, afhangende weer eens ook afhangende van die situasie. So mense kan lekker make, so gaan met jou. As jy nogals redelik uithou vermoë het, kan jy, hey, let's go. As jy nogals redelik uithou vermoë het, kan jy mense nogals vir 'n hele rukkie lank laat glo dat jou vibe is eintlik nie af nie, weet? Nou, Max, doen so, chom. Nee, definitief. Ek sal ook sê, ek dink ook dat dit definitief na beide kante toe kan gaan. Ek dink dat vibes kan natuurlik kom, maar dit hang af van die mense persoonlikheid. En dan ook, mense kan definitief vibes fake, om te maak of hulle van iets hou en maak of hulle dit geniet. Op die ou einde verander hulle heeltemal in iemand anders en dan omskep dit in risie en dan is dit nie meer 'n lekker tyd, dan verander dit in 'n negatiewe ding. Nee, absoluut, So, 100%, ek stem saam met dit. Baie dankie julle. Ek is so bly dat julle dit geniet saam met ons. Nou, ek gaan met julle nog so 'n interessante feit deel. Jou liggaam merk spanning of veiligheid op voordat jy dit logies kan verstaan. In omgewings waar die milieu nie dadelik duidelik is nie, tel jou liggaam op 'n sensoriese manier op wat die omgewing se vibe is, nog voordat jy dit logies kan ontleed. 'n Baie interessante feit, iets wat ek nie geweet het nie. Kevin, het jy nog vir ons 'n interessante feit? Ja, ek dink ek gaan aanlaas daarso met jou interessante feit. Jy weet, soos as jy, dit is waar wat jy sê, so jy kan by 'n plek instap en jy kan sê, luister hierso maar, iets voel weird. Soos die vibe kan aan die gang wees, dit kan, soos tunes can be pumping, shit is pumping, en dit is, jy kan sien in general like dit soos 'n lekker kuier, maar jy voel somme iets is af. En nie altyd maak jy sin daarvan nie en dit maak nie altyd sin vir jou waarom dit vir jou iets afvoel nie, maar meerderheid van die tyd is soos trust your gut. Jy weet, vertrou op jou eie, soos ek en my vrou het 'n reël, as ons twyfel oor 'n ding, dan gebeur dit net glad nie, jy weet. Sodra jy 'n slegte gevoel het, soos ek gaan gereeld uit op die diepsee, soos wat jy vroeër gesê het, uit op die diepsee met my kajak. Lekker bloukop wat sê, brother. As ek die oggend voel, nee boys, vandag is nie die dag nie, dan ek bly sommer by die huis. Ek gaan glad nie eers uit nie. Ek hou myself eerder binne in 'n moeilike situasie. Hou myself eerder uit 'n moeilike situasie uit. Jy weet, as dit vir jou sin maak. Ja. Nee, dis maar die beste ook op die ou end van die dag. Right, ons gaan aan met nommer 7. Nommer 7 sê, dink jy, so Kevin, dink jy mense op sosiale media kan 'n vibe fake? Om eerlik met jou te wees, ek dink 95% van die tyd word die vibe gefake op social media. Daar is, jy gaan nou nie op Instagram post dat jy, of op TikTok post, kom ons vat nou maar die platform wat ons huidiglik op mee besig is. Jy gaan nou nie post op social media, luister, maar soos ek gaan deur 'n rowwe tyd. Kyk, ek is baie oop met my skare, met my crowd, met my mense, met my family, soos ons is nie net lekker Stacy, ons is nie net team Fokkie nie, ons is meer soos 'n family, dit is meer 'n family vibe en so voort. So ek is maar meer openlik en meer deelsaam met my mense as wat mense normaalweg is. So jy gaan nou nie weet, luister hierso, lekker angs, what's up? Jy gaan nou nie dadelik weet, okay, maar hierdie mens gaan eintlik deur 'n slegte tyd en op social media dan lyk dit nie so nie. Ek meen, kom ons vat al baie tragiese gebeure wat nou al gebeur het in die verlede op social media en of vir die publiek het dit regtig gelyk of die persoon fine is.
En dan moet jy hoor iets terribles het met hulle gebeur, hulle is in die hospitaal, hulle het hulle eie lewe probeer neem of hulle was in 'n kar ongeluk of die mense sit eintlik in finansiële verknorsting. En sulke goeie, so jy op sosiale platforms, especially soos op TikTok waar jy livestream en so voorts, dink ek 100% mense fake dit 95% van die tyd. Ja. Baie dankie julle. Dankie vir die taps julle. Ons staan al op 29,000. Woo! Julle. Jay, what you say? Baie julle. Ek dink ook verseker, ek gaan ook by jou aanlas Kevin dat mense definitief 'n vibe kan fake want obvious gaan ons nou nie die slegte dinge deel op sosiale media nie. Ons gaan altyd net wat dit lyk soos die glitz en glamour en lyk of alles altyd goed gaan. Maar op die ou einde is dit nie altyd die geval. Julle, ons goal vir vanaand is 114,300 likes om dit verby te vat. Ek glo in julle. Kevin, glo jy in die mense? Ja, absoluut, dis kan dit doen. As almal saam tap kan ons dit doen. Let's go guys. Ons agste vraagie. Wat gee jou onmiddellik 'n slegte vibe? Weer eens, dit hang ook af van die situasie of die omgewing. As jy nou soos by 'n huiskuier instap. Ja, let's go brother Frank. Thanks man, ek waardeer die kompliment. As jy by 'n plek instap en dis nou 'n huiskuier, jy weet 'n huiskuier is waar almal saam moet, jy weet almal is nou saam hierso. En daar's soos as al klaar soos kliks gevorm het. Obviously normaalweg as jy by 'n huiskuier aankom, die manne is maar normaalweg om die vuur en die vroue chill redelik naby die vuur, maar hulle het hulle eie ding. Maar as daar nou 'n groepie mans daar staan en 'n groepie mans daar staan en 'n groepie mans daar staan en die kliks is klaar gevorm, jy weet, dan dit gee my 'n onmiddellike slegte vibe want jy weet as 'n mens by 'n huiskuier aankom en dan dis mos nou gesellig. Almal gaan ons nou saam kuier, maar as daar nou klaar soort van soos 'n skeidingspunt is en 'n duidelike skeidingspunt is by die huiskuier, dan het ek glad nie eers meer sommer belangstelling om daar te wees nie. Ek het al by plekke aangekom wat ek letterlik omgedraai het en ek het gewaai wat ek gesê het, nee, sorry Pel, hier gaan ek nie myself betrokke maak nie want hier gaan ons duidelik probleme bevind vanaand. Ja, definitief. As 'n mens, want jy gaan nie weet waar om in te val nie en dit gaan daai ongemak bring, dit gaan nie daai wat jy op jou gemak is, juist dat jy moet op jou gemak wees om daai lekker vibe te kan hê en dit ontbreek heeltemal daai vibe. So ja, en dit laat jou ook welkom voel op die einde van die dag. En dan moet jy maar jy goed vat en gaan. Nommer 9. Wat 100%, absoluut. verander onmiddellik die vibe vir jou, Kevin? Watter liedjie verander onmiddellik die vibe vir my? Ja. Dis moeilik. Ek is iemand wat ons het altyd 'n segment gehad op my livestream. Ek weet nie, jy kan seker onthou van way back in the day. Segment op my livestream wat ons altyd gedoen het is ons ryf tot 5. So ek is regtig, ek was daai ou gewees wat ek was live gewees tot 5 uur wanneer die son opkom. Dat die mense saam die son opkoms kyk. So dis moeilik om 'n spesifieke liedjie te kies. As ek nou spesifiek een liedjie moet kies, dan sal ek ek sal sê dis daai David Guetta Ameno remix, daai You Want to Bamba. Dis nogals 'n lekker tune en dis net so 'n feel good, dis 'n lekker feel good song. Chat, ek sal voorstel, julle moet ook comment bietjie daarso wat se liedjie verander dadelik die vibe vir julle. Wat is die raak vir julle moet ook bietjie betrokke raak hierso. Want ons hoor wat julle sê, wat dink julle van wat se tune verander vir jou die vibe dadelik? Kom ons hoor 'n bietjie julle. Wat vir my dadelik 'n tune verander is Jonk en Dana van Droom Syndroom. Dit verander vir my klaar die vibe. Kom ons hoor 'n bietjie julle, kom ons hoor 'n bietjie. Angs met die likes, dankie. Franco met die likes. Bloukop met die likes. Julle is op dit. Angel Eyes, welkom in.
Ciao, dankie. Ja, kom nou boys, gaan ons nou nie comment nie. Gaan ons nou nie comment nie. Ons wil hoor wat se liedjie verander vir julle die vibe. As jy nou by 'n plek is, enige tipe dansmusiek sê Angs. Dans is in sokkies op. Hop, spring. So okay, so Pex het dit bietjie meer in 'n negatiewe manier. Ja nee. Ja nee, definitief. Nee, ek Bloukop sê is Black Betty. Pex, ek laat net kom in. Bloukop sê is Black Betty. As jy wil daarso as jy wil daar, ek gaan gou kyk of ek vir jou comment kan gooi in die chat as jy die song wil speel. Bloukop sê dis Black Betty en ek weet wat se een dit is. As jy die song wil speel vir die mense net in die agtergrond. Daarso is die song se full description en naam. Awesome, julle. Nee, definitief Pex, ek gaan saam met jou daar stem, hop, spring ek op, ek bekak myself. Ja nee, Bert, ek laat ook daai song net so niks toe. As my kinders begin partykeer, soos hulle weet die liedjie grief my tot in my siel in. So as partykeer vang hulle self, dan is hulle soos hulle kom net in daai hop storie en as hulle soos oh shit. Hier is nie baie nee. Ons despise daai liedjie in hierdie huis. Ons laaste feit vir vanaand, julle. Reuke en geure kan die vibe skep. Verskeie reuke en geure is sterk gekoppel aan emosies en herinneringe. Daarom kan sekere geure onmiddellik 'n spesifieke vibe skep. Byvoorbeeld kaneel is nou verbind met 'n Kersfees atmosfeer. Ook baie interessant. Nou dit bring ons dan by ons 10de vragie, Kevin, en dit is: wat was jou grootste main karakter vibe oomblik? Ek gaan dit vir jou met green screen. Ek het hier is die moeilikste vraag op hierdie fucking lys. Hier is die moeilikste vraag op hierdie lys. Ek het seriously my beste probeer om hierdie storie te doen. Ek kan nie eens meer onthou om te bly die green screen, want daar's die modify knoppie. Ja, so dit is nogal 'n mission gewees om hierdie vraag te antwoord. Maar my grootste main character vibe oomblik was duidelik hierdie gewees. Hierdie was my Ek bly vra. Laat ek net gaan kyk of die prentjie mooi werk. So daai was my grootste main character vibe oomblik gewees waar ek daai ouetjie nog uitgepoel het. So daai was my favorite main character vibe oomblik gewees waar ek definitief besluit het okay, hier is nou in dit. Daar's hy. Nee, dit is goed, Kevin. My main karakter vibe oomblik was toe ek in 'n kuierplek ingestap het en die musiek was lekker vibey en dit het my laat voel asof ek die plek besit. Ek loop daar so lank die baas van die plaas. Ja, dit was my main karakter. Alte vragie. Dink jy vibes kan iemand se ware karakter wys? Wel, ons val terug op 'n vorige vraag. Ek dink dit was nommer 7 gewees waar jy gesê het dink jy mense kan die vibe fake. So afhangende van die situasie. As dit meer 'n outspoken persoon is, dan kan hulle ware karakter eintlik meer wegsteek as wat dit hulle ware karakter kan wys. Ja. Maar daar is situasies wat ek sou sê, daar is 'n moontlikheid wat iemand se vibe hulle ware karakter kan wys. Soos as daai persoon nou voorgee dit gaan goed en jy weet ietsie kleins sit die vibe heeltemal af, jy weet. Dan wys dit eintlik dan kom hulle ware klere uit, soos wat Bloukop hier sê. Gewoonlik daar waar drank betrokke is, dit kan both ways gaan. Jy kan die persoon se ware karakter sien in 'n goeie way of in 'n slegte way. Dis waar. Definitief.
Ons tweede laaste vraagie is, het jy al iemand ontmoet wie se vibe jou verras het? Ja, ek het al, dis hoekom baie mense sê, hierdie persoon is 'n absolute poepel. Ek wou eintlik iets anders gesê het, begin met 'n d, eindig met 'n oos. So, ja, mense sê hy's 'n absolute poepel, maar ek het die persoon ook al self ontmoet. En die tipe energie wat hy afgegee het, was nie die tipe asshole energie wat almal van praat nie. Dit was nou al nadat mense vir my gesê het, die persoon is 'n absolute asshole en hy is nie 'n nice persoon in persoon nie. Maar ek glo daarin dat dinge hang af van hoe jy 'n persoon approach. Jy weet, as jy nou iemand approach in 'n sekere manier of wat ook al, so ek gaan nou nie wanneer iemand op 'n vakansie is, wanneer ek nou weet die persoon is definitief op 'n vakansie en hulle het nogals 'n redelike naam daar buite, gaan ek nie randomly na 'n persoon toe stap en sê, "Hey, hoorie, hoe gaan dit met jou? Wat kan jy net gou vir my hierdie ding teken, wat nie." Ek sal hulle eerder net soos 'n mens hanteer en vir hulle sê, jy weet, net 'n gewone hallo, hoop dit gaan goed met jou. Ek smaak jou musiek of ek smaak jou content of wat ook al. Ek sal hulle net so 'n vinnige enetjie gee in steede van om te probeer om 'n hele conversation aan te knoop met hulle. Soos vandag het ons ook 'n redelike suksesvolle YouTube content creator gehad wat saam met ons op die beach was en hy het saam met ons die lunch gedeel vanoggend. En hy's nogals 'n redelike groterige content creator op YouTube. En jy weet, mens probeer nie 'n mens se hele dag omver gooi nie. So ek het maar so afstandig gou vinnig bietjie met die ou gechat om eintlik bietjie meer vrae gevra oor sy equipment wat hy gebruik, as wat ek hom nou heeltemal van sy mission afgetrek het, want die ou, hy's die eienaar van Alone Offshore. Hy doen die hele offshore alone vibe en hy doen nogals redelik goed met sy YouTube wat hy doen. So wat die ou doen is hy travel die land en hy travel die kontinent en hy gaan vang vis ook op sy kajak en hy maak content daarvan so ver as wat hy gaan. Baie interessant. Nee, ek het definitief ook al mense ontmoet wie se vibe my heeltemal verras het. Want hulle kon dalk soos die stil stemmige persoon na vore gekom het. Maar later aan was hulle hierdie spontane persoon. So, definitief. Ons laaste vraagie, Kevin, is wie in jou vriendegroep beheer die vibe? Ja, dis eintlik 'n mixture. Ons almal is maar meeste van ons is maar baie outspoken mense. Soos ek is in general as ek 'n baie loud persoon. Ek is soos as ek by 'n plek kom, mense weet ek is daar. So dit hang maar af soos normaalweg as ons nou kuier by my huis is, sal ek definitief ek sal die vibe beheer. Afhangende of my broer daar is. As my broer daar is, hy neem oor. My broer neem oor. Hy is nog ongetroud. Hy is nog ongetroud en wat ook al. Hy neem oor wanneer hy by 'n plek kom, dan neem hy heeltemal oor. So ek sal sê my broer het nog als daai main character energy waar hy vat reins dadelik. Maar so meerderheid van die tyd probeer ek maar die vibe beïnvloed soveel as wat ek kan. As ek agterkom iemand is af of wat ook al, probeer ek hulle maar so bietjie meer opbeheer en ek probeer hulle bietjie meer in 'n positiewer manier kry, jy weet. Nee, ek hoor jou, definitief. Nee, ek sal ook, wel ek hou daarvan om in beheer te wees. So ek is die enetjie. Nou julle, dit bring ons
Dit was dan die einde van ons vrae en Franco, baie dankie vir daai comment wat jy vroeër gesê het. Ek is bly dat jy van die vrae gehou het. Dit is goed dat jy van die vrae gehou het. Nou julle, dit bring ons by ons eerste kort speletjie vir vanaand. En hierdie speletjie se naam is Dealbreaker or Not. Maar met so 'n twist, want hierdie Dealbreaker or Not questions is in die vorm van hy of sy is 'n 10. So Kevin, ek gaan die eerste stelling begin met sy is 'n 10. Daarna weet jy, dit is wat vooraan aangesit word, dan gaan ek net die stelling vir jou lees. En dan moet jy nou sê, is dit 'n dealbreaker of is dit nie 'n dealbreaker? Alright. Right. Is jy gereed, Kevin? Ready, hier is 'n surprise. Ek het nie geweet daar gaan 'n game wees nie, maar let's go. Let's go. Justine, sy is 'n 10, maar sy sê altyd ons sal sien, in plaas daarvan om planne te bevestig. Ja nee, dit gaan nie vir my werk nie. Either jy sê vir my ja of nee. Ek is 'n baie straightforward persoon. Ek like nie van beat around the bush nie. Ek is nie Ja. Ek is nie iemand wat like om doekies om te draai soos wat hulle sou sê nie. Ek gee my net 'n antwoord en kry klaar. Moenie my tyd mors nie. Ja. Definitief. Ek is ook so. 2. Maar sy speel voice notes hardop in die publiek. Ja, dis nie so bad nie. Dis okay. Ek sal daai laat slide afhangende van wie die voice note afkom, jy weet. Partykeer is daar ongevraagde goed wat gesê word. So, Ja. Dit hang maar ook af van die voice note, I guess. Privaat is, jy weet. Yes. Nommer 3. Maar sy maak alles ongemaklik vir geen rede nie. Ja, jy kan maar pak jou lappies en waai. Jy kan maar waai. Ek is iemand wat van my vrede hou. Ek hou van vrede, ek hou van rustigheid en ek hou van kalmte. Ja, Frank the Tank, jou voice notes, chom. Nommer 4. Maar sy sê sy dans nie by partytjies nie. Ja, jy hoef nie te dans om 'n lekker kuier op te sit nie. Dit is fyn. Daai's good. Nommer Daai's 5. good. Maar sy reply net met K. Fuck off. Fuck off. Chom, as jy letterlik, dis 2 letters. As jy nie eers die moeite kan doen om okay dis 2 letters. Dis is fucking 3 kliks. Jy klik O, jy klik K en jy klik send. Daai's fyn. Maar jy moet kom K met hierdie nee. Nommer 6. Kyk wat sê my vrou. Hy sal jou blok as jy net 'n K vir hom stuur. Ek kak 'n perd. Ek like dit niks. Nommer 6. Maar sy neem 300 foto's, maar geniet nooit die oomblik nie. Ja, jy moet nie te kort op raak. Fok jou, Frank. Jy moet nie te kort op raak in jou eie jy moet nie te kort op raak in jou eie nie. So my vrou neem foto's van die gebeure, jy weet. Soos my vrou, sy neem baie foto's, maar sy neem foto's van die gebeure. As dit nou fucking 300 selfies is, dan raak jy te kort op in jou eie en jy kan nooit die oomblik geniet nie, jy weet. So jy kan nie vir die mense relay wat as die mense vir jou vra, ja, hoorie, hoe was die aand? Jy gaan nie vir hulle kan sê, ja, dit was 'n great aand gewees nie, want jy het hele donderse aand foto's van jouself geneem. Ja, nommer 7. Maar sy skip die song na 10 sekondes. Jo, DJ skip a lot. Ek is iemand wat like van 'n liedjie deurluister. Ek is iemand wat ek kan nie 'n DJ skip a lot hanteer nie. Partykeer is ek self 'n DJ skip a lot, maar dit is ook net as ek nie die regte atmosfeer kry nie. Soos iets wat nie die atmosfeer soet nie, dan sal ek eerder, want normaalweg wat ek doen is ek start op my YouTube music en ek start 'n random playlist.
maar partykeer vat die algoritme heeltemal 'n sideways twist. En dan sê ek soos, boy, ons moet nou rarig, kom ons kom 'n bietjie terug op trek hierso en ons vat dit terug in beheer hierso. Ja, ja. Ons agste enetjie, maar sy begin skoonmaak tydens die partytjie. Ja, ek sal haar begin help skoonmaak want ek like dit fokol. Jy weet, ek is as almal normaalweg sit ek met die gebakte, as ek nou huiskeier gehou het, sit ek met die gebakte pere en die vuil skorrelgoed. So as iemand begin skoonmaak, dan sê ek soos, hey, lekker, hier gaan ons, kom ons maak almal saam skoon. En ons, soos ek het regtig, ek het 'n reël met my vriende ook. As jy nie ten minste 3 items skorrelgoed gewas het voor die fokhof nie, gaan jy nie fokhof nie. Ek sluit die hek. Soos jy moet plan maak, jy maak skoon waar jy gemors het. Daar's hy. Ons tweede laaste enetjie, maar sy sê hierdie partytjie is dood 5 minute nadat sy aangekom het. Hierso sê Bloukop skoonmaak tydens 'n kuier is ongeskik, voel of die mense wegjaag. Nee, ek jaag niemand weg nie. Nee, ek maak dit seker skoon. Ja, as sy na 5 minute gesê die party is dood en jy het nog nie regtig die kans gehad om actually in 5 minute kan jy werklik almal by 'n kuier groet. Nee, jy kan nie. So jy kan nie in 5 minute sê die partytjie is dood nie, want Ja. dan voel ek as jy voel 'n party is dood na 5 minute, dan voel ek is jou verantwoordelikheid om daai party te verander Ja. in 'n beter vibe. Ons laaste enetjie, maar sy maak TikToks in die middel van ernstige gesprekke. Kom maar, ek sê jou foon sal vlerke kry, stryd. Ja, ek sal daai foon teen 'n muur vasbles. As dit 'n ernstige situasie en 'n ernstige gesprek is en jy sit en maak TikToks, dan beteken dit mos nou niks vir jou nie. Ja. Ja, definitief. Nou Kevin, gelukkig sit jy, want hier's nog 'n speletjie en hierdie is ons groot speletjie. Yes man, nog games. Nou, julle dit bring ons by Geef ons 'n volgende rating uit 10 uit. Wat dink julle van die show? Ek dink is awesome, maar ek gee dit 'n Ja, 10. laat ons bietjie Hier is weet, baie ja. cool. Baie dankie Kevin, dankie julle. Cindy, dankie vir die likes. Angs, baie dankie Franco, dankie. Dankie julle elkeen, ons waardeer julle opreg. Nou Kevin, ons volgende speletjie se naam is Ons volgende speletjie se naam is Skommel saam. Daai klink vir my soos iets wat die mense in die koshuis gedoen het. Kyk. Daai klink vir my soos 'n game wat hulle in die koshuis gespeel het. Ek dink hulle het dit bingo genoem of iets soos dit. So, hoe Skommel saam gaan werk is daar gaan 6 kategorieë wees, naamlik die houer, die geur, die toppings, die stroop, die vulsel en die afronding. So ons gaan net 'n lekker melkskommel saambou. So die gas, naamlik jy Kevin, gaan 3 van hierdie kategorieë kies en die oorblywende 3 gaan na my toe kom. En dan gaan ons vir ChatGPT vra om vir ons hierdie lekker melkskommel aan mekaar te slaan. So Kevin, watter 3 kategorieë kies? Kan jy net gou die kategorieë herhaal asseblief? Die houer, die geur, die toppings, die stroop, die vulsel en die afronding. Watse 3 kies jy? Alright. Ek sal sê die houer, die Ja. Die geur en die toppings. Kyk.
Ek gaan vir jou so 'n paar minute gee om 'n bietjie aan hulle te dink. Julle in die comments, baie dankie vir julle likes, dankie vir julle ondersteuning. Let's go guys, let's go. 50.800 likes, julle is op het. Well done julle. Ons glo julle Die boys kom tap julle nie so by my nie. O julle is in die moeilikheid. What's happening? Ja, dis baie cool. Hier is 'n baie cool. Dis regtig 'n baie cool show. Ek gee dit vir jou. Hier is baie nice. Baie dankie Kevin. Alright, Kevin, is jy gereed? Hoe wil jy hierdie houer van hierdie melkskommel hê? Ek sal sê dit moet 'n liter glas wees. Hallo Christo. 'n Liter glas, ja. Die geur gaan ons gaan met kom ons gaan met 'n lekker 'n Nutella. So die toppings dink ek ons moet hom afrond met 'n lekker crushed Oreos. Awesome. Nou terwyl my geliefde hier aan die agtergrond vir ons hierdie liplek lekker melkskommel aan mekaar gaan slaan op ChatGPT, bereid ons by ons laaste skeppie van die aand en dit is die Q&A vragies. Kevin, ek gaan aan jou 5 vrae vra. Is jy gereed? Hier gaan ons. Altyd ready. I was born ready. Dankie julle. Let's go guys. Eerste een. Jy woon huidiglik in Umkomaas, KwaZulu-Natal. Is daar enige rede waarom jy hierdie area spesifiek gekies het om te bly of is dit waar julle familie vandaan kom? Ons het hierdie area gekies juis oor die huis. Die huis wat ons wou gehad het. So ek en my vrou het 'n doelwit vir onsself gestel dat ons gaan onsself by die see kry, ons gaan by die see bly en so voorts. En ons het begin soek na plekke waar ons kan gebly het en so voorts. En hierdie huis het opgekom en opgepop en sodoende het my vrou vir my gesê soos hierdie is die huis wat sy graag wil hê. En op die einde van die dag het alles so uitgewerk dat ons die huis gekry het en ons is huidiglik in hierdie area en ons geniet dit nogal. So ons geniet nie die misdaad nie, maar ons geniet die area. Tweede vraag. Het jy of jy hengel gereeld diepsee? Het jy 'n gunsteling plek of gaan jy waar die visse is? Wel, ek hou nogals baie daarvan om by Skatbure self te gaan launch as gevolg van die feit dat daar's redelike reef versatility. So binne in Skatbure self is daar soos 5 of 6 ledges wat 'n mens kan vanaf vlak na dieper toe werk. Ek sê nou vlak, maar dit is nog steeds soos 18 meter diep waar die vlak gedeeltes is. Meeste van die tyd vang ons in enigiets van 9 meter tot en met 22 meter se water. Dis maar redelik die ballpark waar ons dit hou. Ook waar die visse uithang wat ons normaalweg target. Ons target maar meer pelagics en so voorts, meer gamevis. So ja, ek hou nogals baie van Skatbure, 'n plek wat ek graag wil by gaan visvang. Ek wil baie graag my kajak vat bietjie Mozambique toe. Ek dink Mozambique sal nogals 'n vibe wees om te gaan vang. En ook 'n kans wat ek nog nie gehad het nie, want die weer het nog nie lekker saam gespeel nie, soos ek was nog nie self met my kajak Aliwal Shoal toe nie. Ek sal nogals like om na Aliwal Shoal toe te gaan, om wow te gaan target en so voorts, bietjie groter gamevis wat daar uithang by Aliwal Shoal, wat ook een van ons suidkus gems is. Dit is 'n marine protected area waar hulle soveel as moontlik omsien na die reef en so voorts. Jy mag nie anker aanslaan daarso en so voorts nie. So jy mag net daarom jou meeste wat jy daarom mag doen is jy mag soos 'n water snake of iets gebruik wat jou dan in die area hou. Anders moet jy maar die hele tyd
jouself maar net binne in die area in terugtrawl of paddle soos wat ek sal doen, want ek paddle maar meer, ek het nie 'n motor op my kajak nie, dit lok haie. So ja. Okay, baie interessant. Die derde vraagie, jy hou daarvan om saam met mense te kuier. Verkies jy uitgaan of inbly? Kuier by die huis is cheaper en daar's minder moeilikheid. Ek het nog nooit 'n huiskuier gesien waar daar 'n fight uitgebreek het. Definitief. Ons vierde vraagie, as 'n TikTok persoonlikheid, waarop verkies jy om te fokus in jou content? Ek probeer so ver as moontlik probeer ek op positiwiteit fokus. Ja, daar was 'n spul gewees waar ek so klein bietjie geïndulge het in die drama en so voorts, maar dit was maar meerendeels 'n selfverdedigingsmove gewees. Ek het maar bietjie gebacklash op iemand wat kak gepraat het van my voor 'n klomp mense. Maar ek probeer maar meerendeels fokus op positiewe uplifting content, iets wat mense inspireer om bietjie beter te wil wees of net bietjie beter te voel ten minste. Soos Franco vroeër gesê het, hy dink ek is een van die beste mental health influencers wat daar is. Ek probeer baie fokus op mental health en ek is meerendeels is ek maar 'n mental health advocate vir men's mental health. As gevolg van die feit dat die selfmoordsyfer wys 80% daarvan is mans. 8 uit 10 mense wat hulle eie lewe neem is mans. En daar moet 'n rede daarvoor wees. So ek is omrede dit is ek 'n men's mental health advocate en ek staan op daarvoor dat mans moet kan praat. Soos ek gee vir baie van my mense en my vriende meerderheid van die tyd gee ek vir hulle die geleentheid om te kan deel as hulle so voel hulle sou moet. Want dit is broodnodig dat mense moet kan praat en daai kak van Cowboys Don't Cry werk nie in my boekies nie. Ek dink 'n man wat in touch is met sy emosies is 'n man wat emosioneel en fisies self meer mature is en meer in beheer is van sy lewe omdat hy in beheer is van sy emosies. Jy weet, as hy kan greep vat op van sy emosies en sy emosies na vore bring en nie net die hele tyd opbottel nie. En baie mans sukkel daarmee. Ek weet, maar baie mans sukkel daarmee. So ek stem vir dit. Ek is meer 'n mens mental health advocate wat ek gee vir mans die geleentheid om te praat. Ek gee vir mans die geleentheid om te huil. Ek gee eerder vir my pel die geleentheid om te huil op my skouer as wat ek moet huil by sy graf, jy weet. Dis waar. Dit is baie goed, Kevin. Ons laaste vraagie. As 'n hengelaar, vertel ons bietjie van die grootste een wat jy al ooit gevang het. So daai kuta wat ek nou op my green screen gehad het, dis die grootste kuta wat ek al self persoonlik gevang het. En that's saying a lot, want ek het al op die bote het ek al redelik kuta gevang, maar dit was altyd in die 12-13 kilogram merk. Ja, as ek is na sy graf toe. Ja nee, stryd 100% Bloukop, ek stem saam met dit. Ja, so daai ene het so by so 17,5 kilogram uitgekom. My normale sizes was almal in die 12-13 merk. So ek het nog nooit daai billie gekry nie. Ek weet van iemand wat vir sy heel eerste keer ooit uitgegaan het op 'n kajak en hy het 'n 42 kilogram kuta gevang. So daai is ja, daai's nog op die lys en dan nou die dag se queenfish. Ek was een van die eerstes binne in ons area wat actually queenfish op die kajak uitgetrek het. En ja, so nou jag ek 'n tuna. Ek jag 'n tuna en die volgende jag wat ek gaan doen is ek gaan kyk of ek 'n wahoo kan kry daar op my kajak. Baie interessant. Nou voordat ons by ons Liplak lekker melkskommel uitkom, Kevin, gaan ek vir jou die kans gee as jy enige iets wil bemark, hier is jou geleentheid. Boys, as julle team fok jou of enige fok jou merch wil hê,
of Foodless TV Stress merch wil hê, laat my net 'n DM, Bloukop. Ek sal definitief terugkom na jou toe oor jou hoodie wat jy wil bestel. Guys, ons doen T-shirts, ons doen hoodies, ons doen bekers. Die rede hoekom ek Fok Jou gestig het en hoekom ek Team Fok Jou gestig het, is maar net Fok Jou vir al die negativiteit wat mense altyd in die lewe het. So mense wat Fok Jou vir daai mense wat op jou neerkyk, Fok Jou vir daai mense wat nie binne in jou droom glo nie, en Fok Jou vir die mense wat heeltyd sleg wil praat oor jou en nie jou kan opbeer nie. Dis waarom ons Fok Jou gestig het. Julle, hier is julle gereed om hierdie lekker melkskommel te sien. Lekker Christus, thanks. Ek en Kevin aan mekaar geslaan het. Let's go, guys. Check out, 'n liter milkshake, chom. Daar's hy, julle. Maar se choks, ek sal daai ding Jo, begin dit verorben. lyk fantasties. Ja, Christus. Daai ene lyk sharp. Check die stukke Nutella daar binne in die glas. Jee. En ons 'n bietjie kondensmelk ook. Ek love it. Sal julle daai milkshake bestel? Chom, daai is diabetes in 'n glas, maar dis okay, let's go. Pak it. So hierdie milkshake, julle se naam is 'n Chocotella Fudge Milkshake. Bliksem. Daar's hy julle. En julle die resep gaan na hierdie aand beskikbaar wees op die blad. So julle moet hom gaan uitloer. So wat hierin is, het julle gehoor, dis 'n liter glas, dis Nutella, die geur, die toppings is crunched Oreos, die vulsel is choc fudge pieces, die afronding is crispy sugar wafer en dan die sous is 'n white chocolate sous. Daar's hy julle, ek dink definitief Very nice. dit lyk nou 'n fucking lekker melkskommel. Dit doen ja. Daar's hy julle, dit was dan die aand, dit was dan seisoen 1 episode 5. Kevin, weer eens aan jou baie dankie. Was 'n awesome voorreg. En julle aan die Thanks comments, ja, julle dankie was dat jy my gehad het en ek waardeer dit regtig. Ek waardeer die uitnodiging en ek waardeer die geleentheid. Dis baie nice. Ek hou van wat jy doen. Ek hoop dat jou show net al hoe meer traction sal kry. Ek sal ook vir jou ek sal vir jou DM stuur. Laat ek dit sommer nou doen. Ietsie wat jy vir jou kan bylas by jou setup om later van tyd net jou goedjies bietjie meer te bevorder ewen. So ek sal dit vir jou dankie, Kevin. en ek love it. Ek hoop dat jou show sal meer traction kry en ek hoop dat jou show sal regtig ver daar buite gaan. Baie dankie, Kevin. Ek waardeer opreg. En julle in die comments, julle staan op 64,700 likes. Well done, julle. Yay, let's go. Done. Dankie julle. Nou julle van my kant af, voordat ek die poster gaan opsit vir volgende week se gas met episode 6, wil ek vir julle sê, julle onthou, die lekkerste skommel, blye melkskommel. Ek dink nie Franco sal daarmee saamstem nie, maar ja. Shot, baie dankie dat jy my gehad het. Ek waardeer dit. Julle moet 'n lekker aand hê. Check vir julle. Cheers, Kevin. Daar's hy julle, ons gas vir volgende week is niemand anders as Luna nie. So seisoen 1 episode 6, 1 Junie is volgende maandag aand om 8:00 het ons vir Luna. So maak seker julle mis dit nie. Van my kant af, jou favourite melkskommel, wil ek vir julle sê baie dankie vir elke kyker wat saamgesels het. Baie dankie julle aan my moderators, baie dankie. En 'n groot dankie weer eens aan ons gas Kevin. Julle, dit was een amazing aand geweest, dit was fire geweest. Ons kyk uit om julle volgende week te sien. Van my kant af,
Totsiens julle. Dis die einde van die podcast en show. Ons hoop en glo dat jy daarvan hou. Moenie volgende week misloop nie, want ons sien jou gou.